Okay. Hondekak. Hy gaan daai Ek hondekak. soek net spasie op my foon. Draai hom so 'n bietjie rond en kyk hoe lyk hy. Jy's 'n stuk hondekak. Wag net, Thomas. Hy is 'n stuk volhou. Jy gaan Wat 'n stuk ding is dribbel. jy gaan kots van daai ding. Dis hairness. Wag net eers, ek soek eers spasie. Nee, pot hier fok nou rond, kom nou. Ek sal vir jou stuur as jy spasie gemaak. Okay, Pile. Kyk Tommy. Kyk hier. Los. Ready? Jesus. Is hy bietjie terug? Wat is sluk dop om bietjie knap? Ag nee, kak drank kom sy hondekak uit. Hier kom Bixie. Sis. Hond eet hondekak. Sleg, dit is fucking moed, bro.